Sedert 2018 maak die Pieters egpaar van Swakopmund opslaa met hulle bababoks en veilige hawe vir babas. Hallo en welkom by Kletskompas. Ek is Irene Marie van der Walt en in vandag se episode bring ons 'n onderhoud al die pad van Swakopmund af met Ronel Pieters oor hierdie einste veilige hawe vir die kleinstes van ons. Maar eers gesels ek en Anne Marie de Tooy die nuutste nuus in Môre se Republikein. Ons is nou weer terug. Do you like traveling? Do you like to experience new places? Well, then you should tune into On the Rock, where we explore enjoy establishments all over Namibia and South Africa. Great food, great fun, and so much more. So be sure to mark your calendar as we explore the beautiful landscapes of Namibia at the various enjoy establishments. And where we also get to go on game drives, different activities, and meet the awesome staff of the different establishments. We will see you there. Watch On the Rocks every Monday at 9 p.m. on DSTV channel 285 and GoTV. Wat ontstaan. Anne Marie de Tooy saam met my in die Kletskompas ateljee. Hoe gaan dit? Dis klein Saterdag. Jo, ek het dit lanklaas gesê. Oh my word. Voel soos 'n ewigheid laas wat ek dit kon sê, maar dis klein Saterdag en dis wat saak maak. So dit gaan baie goed met my. Op hierdie klein Saterdag sit Platsameer op Swakopmund met 'n klein probleem. Ja, die Marina platform daarso wat verwyder word, RX Properties wat sê dit is as gevolg van die sand wat so opgehoop het en net die verswakkende toestande wat nou al jare aankom. Hulle woordvoerder P. Berg wat gesê het dat die publieke veiligheid is hulle nommer 1 prioriteit en dit is nie meer veilig nie. So die mense wat hulle bote, bodens, bootjies, bote, die goeters, die goeters op die water. Daai ding wat dryf, man. Ja, daai goeters, man. Die buoyancy en alles, jy weet. Ek wou sê skepe, maar skepe is nie die regte woord nie, maar wat hulle toestelle en goed daarso perde moet dit nou hierdie week verwyder want die Marina platform word heel verwyder as gevolg van publieke veiligheid en ek dink jy sal dalk bietjie meer insig hieroor hê as 'n Swakopmoender jouself en iemand van die area. Maar publieke veiligheid is maar nommer 1 prioriteit en as dit beteken dat hy verwyder moet word, dan stem ek saam. Ja. As 'n Swakopmoender onthou ek toe Platsameer eers, jy weet, die konsep eers opgestel het en aan die publiek bekend gemaak is, was daar nogals lede van die gemeenskap wat bekommerd was oor hierdie Marina platform en oor, ek glo juis wat nou gebeur. Ek kan nie mooi onthou wat die situasie was nie, maar dat dit in 'n stadium nie meer gaan veilig wees nie en dat dit in 'n stadium nie meer volhoubaar gaan wees om die Marina platform te behou nie. Dit was die kommer in die gemeenskap. En 'n deel van my wil sê, ja, ons het mos gesê, maar terselfdertyd, dit is nou al ten minste 10 jaar wat daai Marina platform daar was, jy weet. So dan wonder jy nou ook, jy weet, het ons dit liewer nooit gebou nie of het ons dit maar daai 10 jaar gehou, jy weet, om te kom by Charles Dickens, is it better to have loved and lost than to never have loved at all? Is dit beter om die Marina platform te gehad het vir 10 jaar en nou moet dit verwyder word, as of om net glad nie die Marina platform te gehad het nie, jy weet. Ja, so ek het ongelooflik respek vir die feit dat RX Properties nou kan sê, okay, dit werk nie meer nie, want daar is soveel selfs private ontwikkelings waar wanneer dinge nie meer werk nie, dan laat ons dit nou maar net toe om te verval, jy weet. So ek het geweldig respek vir RX Properties wat op 'n plek kan kom om te sê, luister, die Marina platform werk nie meer nie. Ons gaan nou iets daaraan doen. Dit is onveilig vir mense, ons gaan iets daaraan doen. Ja. So ja, ek kan dit uit en uit respekteer. Maar nog 'n figuur wat ek respekteer is Dr. van Lüderitz. Ja. Van die ouderdom van 99 oorlede is. Ja, ek dink ek het so 'n bietjie die storie gelees, man, en dit is 'n ongelooflike mooi storie. Het is in Woester in Woester onder korreksie, want ek is nou nie presies seker of dit Woester was nie, maar sy het in die Wes-Kaap groot geword en daar haar hele lewe daar spandeer en toe in Skotland gaan studeer, medies gaan studeer en is toe nou ongelukkig die aand voor haar 100ste verjaarsdag oorlede. Sjoe. Ja, nadat sy soveel diep spore in die mense van die suide se harte getrap het en ek dink ook as jy met mense gesels, hulle almal vertel hierdie mooi stories en hoe sy hierdie ongelooflike goeie dokter was en sy het nog haar 99ste verjaarsdag laas jaar saam met al haar familie en vriende deurgebring en ek dink dit is net so 'n mooi storie om iemand te kon gehad het wat sulke diep spore kon getrap het en wat 'n hele gemeenskap dan nou ongelukkig saam moet treur, maar so mooi lewe gehad dat 'n mens is amper bly dat sy nou op 'n beter plek kan gaan wees. Weer kom ons by daai punt van is it better to have loved and lost than to never have loved at all. Jy weet, dit is hartseer vir 'n hele gemeenskap, jy weet. Ek is seker daar's soveel mense wat kan sê, "O, sy het my gevang. Ek moes eintlik daar gebore gewees het en toe sy nou die enigste een en jy weet, hierdie persoon het my lewe gered. Hierdie persoon het vir my 'n diagnose gegee wat absoluut noodsaaklik was tot my oorlewing," daai tipe dinge. Maar ja, alles kom tot 'n einde. Ongelukkig verloor ons ook lieflike mense. Maar dis maar die lewe. Presies, ja, en ek meen sy het 100 jaar se te spore getrap. So mens is dankbaar vir daai 100 jaar wat mens saam met tog en 100 jaar is ongelooflik. Ek meen dit is nou ongelukkig die aand voor haar 100ste verjaarsdag, maar dis 'n ongelooflike hoeveelheid tydperk om te weet jy het mense se lewens vir soveel jaar jy het 'n verander en verskil verbeter. gemaak. Ja. Ja, Annemarie, daarmee, al die tyd wat ons het vir ons nuus. Baie dankie dat jy by ons was. Ons is nou weer terug met die weer. Namibiërs en hul stories. Henriette Lambrecht en Germany Daddy speel hierdie stories. Soms met 'n vonkel in die oog, soms met 'n traan. Uitspeel NTV se leefstylprogram van die jaar. Moenie jou weeklikse afspraak misloop nie. Elke Vrydag aand om 8uur net op NTV, op DStv kanaal 285 of op GoTV kanaal 25. Of jy kan ons vang op oneup2.com of op YouTube. Gaan net na NTV Afrikaans en moenie vergeet om elke dag op Uitspeel se Facebookblad te gaan loer nie. Ons bring vir jou die interessantste stories en brokkies van oor Namibië. Knertsie koffie. Wat 'n mooi woord, knertsie koffie. Henry, hier is op Uitspeel. Op Uitspeel. Uitspeel, jou speelmaat. Ons ontstaan. Ons gaan kyk nou wat gebeur hier bo ons op ons Vrydag. Gedeeltelik bewolk môre in die hoofstad met 'n minimum van 13 grade Celsius en maksimum van 22. Die ooste kry 'n paar druppels reën op Gobabis met 'n minimum van 14 grade Celsius en 'n maksimum van 22. Ook gedeeltelik bewolk op Eenhana met 'n minimum van 15 grade Celsius en 'n maksimum van 30. 'n Sonnige dag môre op Swakopmund met 'n minimum van 15 grade Celsius en 'n maksimum van 17 grade Celsius. Ook sonnig op Lüderitz met 'n minimum van 13 grade Celsius en 'n maksimum van 21. En gedeeltelik bewolk op Rehoboth met 'n minimum van 15 grade Celsius en 'n maksimum van 25. Ons land ontstaan. Ons land ontstaan. Ruach Elohim is gestig in 2018 as gevolg van die hoë syfer in babastorting oor die afgelope jare in Namibië. Ek het gesien daar is 'n behoefte aan 'n plek vir veiligheid in Namibië vir babas wat weggegooi word, vir desperate mammas wat nie weet waartoe om te gaan nie. En daarom het ons hierdie stigting begin en dit is uitsluitlik om te voorkom dat babas weggegooi word. En dan ook in die prosedure opsies vir desperate mammas te gee, in plaas van dat hulle hulle babatjies weggooi of doodmaak of aborteer, dat ons 'n veilige hawe is vir daardie babas. Ons versorg die babas en ons kyk na hulle totdat alle wetlike aspekte afgehandel is en hierdie babatjies dan veilige huise kan kry. As babas op 'n onveilige plek gelaat word, dan praat ons maar van weggooi babatjies en dit is baie hartseer dat daar eens so 'n woord bestaan. Dit is net nie reg dat ek dink in vandag se tyd en met alles wat ons het en mekaar wat ons het en geriewe en sosiale media. dat daar enigstens nog so iets eers bestaan nie. So dit is baie hartseer. En as 'n mens kyk na die baba boks wat ons installeer het buite in ons muur, ons het 50 babas al deur die boks ontvang van 2020 af tot in 2025. So 'n mens kan werk op so 10 babatjies 'n jaar omtrent wat dan nou deur ons baba boks gekom het. So ek dink die behoefte is baie groot. Ek dink daar's 'n geweldige tekort aan genoeg bewusmaking. Maar daarvoor het ons regtig die hulp van die publiek nodig. Ons het die hulp van groot besighede nodig. Ons het regtig die hulp van elke liewe persoon nodig om die woord uit te dra na buite toe sodat dit die vertes en die hoeke van Namibië kan bereik, sodat geen babietjie ooit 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 op 'n ashoop hoef te sterf omdat sy mamma nie geweet het van 'n ander opsie nie. Onthou, hierdie was nooit my idee nie. Alhoewel ek dit altyd gesê het ek wil 'n babahuis begin vir weggooi babas, het ek in my kop nooit gedink is moontlik nie. Ek onthou ek het dit altyd gesê, maar in my hart het ek gedink dit sal nie gebeur nie. So ek het hierdie gedagte gehad van ek gaan altyd een baba hê. Een babatjie wat nie weggegooi word nie, wat by my gaan kom bly en dan gaan ek hierdie baba grootmaak tot hy aangeneem word en dan gaan ek die volgende babatjie hê. En ja, die realiteit was iets wat ek nooit verwag het nie. So toe hierdie ding so groot word en die nood so groot is en daar soveel babas kom, het hierdie ding toe werklikheid geword. En mense het altyd vir my gevra, wat gaan jy die plek noem? En ek het gesê, maar hoekom moet dit 'n naam hê? Dis net ek en my man wat 'n huis gaan hê vir babatjies. So ek het nie besef dit moet 'n naam hê nie, maar toe ons nou 'n stigting stig, moes ons dit 'n naam gee en ek het die Here vertrou vir 'n naam, want ek het gesê, Here, hierdie ding is te groot. My klein verstand kan nooit aan 'n naam dink wat dit gestand kan doen nie. En ek het regtig die Here gevra vir 'n teken. Dit was vir my 'n probleem en ek het gesê, Here, ek hoor die stemme nie, ek droom nie drome nie, ek sien nie gesigte nie. Ek weet nie hoe gaan U vir my hierdie naam gee nie. En ek het eendag in my motor geklim, baie vinnig tussen twee afsprake, en ek het iets gedoen wat ek nooit doen nie en ek het die radio aangesit en op daai oomblik het iemand op die radio gepraat en sy woorde het so diep in my hart gesny. Dit het gesê, al wat hy gesê het, is Ruach Elohim. Dit beteken asem van God. En dit het so hard in my hart vasgeslaan dat ek het dadelik besef dit is die naam wat dit moet wees, want ek het ook vir die Here gesê, as ek dit hoor of as ek dit sien of Here, laat dit my hart raak, laat ek weet dit is die naam. En as 'n mens gaan lees in Genesis 2 vers 7, dan lees jy daarso van Ruach Elohim, die asem van God. Toe God ons geskep het, het hy ons was niks gewees nie tot hy sy asem in ons geblaas het en eers toe het ons 'n siel geword. So geen lewe wat jy rondom jou ooit sal sien, het nie die asem van God in nie. En ek dink dit is so geweldig belangrik ook vir dit wat ons doen. Elke babatjie wat hier by ons beland, dis die asem van God. God het vir hom die lewe gegee. God het die asem in sy siel geblaas en hier is hy en ons moet enigiets in ons mag, alles in ons mag doen om hulle te beskerm teen gevaar en teen dood. Ons het met enetjie begin eventueel wat toe by ons afgelaai is. Ons het toe 2 jaar later die baba boks gedoen. Ons het al 50 babatjies deur die boks en ons het meer as 130 kindertjies in die huis al gehad wat dan nou gekom het of by die voordeur of deur die hospitaal of van die polisie of van maatskaplike werkers af. So ons het baie babas in die huis gehad en tans het ons 23. Ons het op die oomblik 9 kleutertjies, peutertjies wat in die pre-primêre skool is. Die oudste enetjie is 6 jaar oud. Die enetjie van 6 het ons gekry toe sy 6 maande oud was. En al die ander babatjies het dan nou ook die kleintjies wat hier is, het op een of ander manier, die meeste van hulle het deur die baba boks gekom. En dan was daar ook 'n paar wat deur maatskaplike werkers gekom het en ons het ook van hulle in Windhoek gaan haal nadat hulle in die hospitaal was vir baie baie lank. So wat gebeur het, is in Windhoek het dit gebeur dat hierdie babas gevind is. Hulle is hospitaal toe geneem deur die polisie. En hulle het op die ou ende in die hospitaal gebly vir 'n baie langer tyd as wat nodig was. So ons het te hore gekom daarvan en in Maart 2024 het ons toe saam met ek saam met die maatskaplike werkster wat ons aangestel het, die prosedure gevolg om hulle in ons sorg te plaas sodat ons hulle kon uithaal uit die hospitaal uit. En nou daai kleintjies is nou almal in die kleuterskool. So in die oggend is dit maar vroeg opstaan, aantrek, pappies eet, en dan gaan hulle skool toe. En dan is dit natuurlik die babas wat by die huis versorg word. Ons het baie babas tans wat spesiale behoeftes het. En dit veroorsaak dat ons baie babas het wat terapie toe gaan, wat weekliks kry arbeidsterapie, fisioterapie, doktersafsprake, immuniseringsafsprake. Elke baba wat deur ons baba boks kom, kry 'n reeks van toetse. Onder andere heel eerste natuurlik HIV toetse, oortoetsies, gehoortoetse, allerhande toetse wat die dokter dan nou vir ons voorskryf, wat dan gedoen moet word. So dit hou 'n mens nogal besig en dan natuurlik het hulle mos 'n opvolgafsprake. Elke 3 maande is daar opvolgafsprake en dan is dit die immuniseringsafsprake. En dan natuurlik ons babas met spesiale behoeftes. Veral die laaste tyd het ons regtig baie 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 siek babas gehad. En dit verg dat ons ook baie gereeld moet ek Windhoek toe gaan vir meer gespesialiseerde behandeling. En dit hou vir ons geweldig besig. En dan teen namiddag sal ons nou die kleintjies gaan haal by die skool en as dit hier aankom, is dit besig. Dit is baie erg. Die tassies word uitgepak en van hulle het nog nie hulle kossies opgeëet nie. So en dan is dit 'n bietjie speeltyd en dan later is dit eettyd en dan badtyd en dan bedtyd. Adam, ons grootste uitdaging is definitief finansies. Baie beslis die eerste grootste uitdaging is om die finansiële kostes te dek. Want ek kan vir jou sê dat hierdie babatjies kos geweldig baie geld en as hulle siek is, kos hulle baie meer. En ons babatjies kry regtig deur die Here se genade net die beste diens en die beste behandeling. Ek voel altyd, weet jy wat, anders kan ons maar los wat ons doen as ons dit nie so goed as moontlik kan doen nie. En deur donasies van die publiek en besighede en mense wat ons sien en wat ons hoor, net die feit dat hulle uit gehoorsaamheid opstaan en sê hier's 'n bydrae. Dit maak dat ons kan doen wat ons doen en dit maak dat ons dit so goed as moontlik kan doen. Maar dit het so groot geword dat tans het ons 15 versorgers voltyds wat 'n salaris verdien en hulle werk skofte. So ons het dagskof en ons het nagskof, net soos in 'n hospitaal. So dis 'n ding wat aan en aan en aan gaan. En dit kos geld. Ek kan hulle nie betaal met melk en doeke nie. Ek moet vir hulle geldjie in hulle rekening ingee. So dit is, en dan, weet jy wat, dan begin ek nog nie eers te praat van die kos en die doeke en die melk en die mediese uitgawes en die immunisering en al daai dinge kos so baie geld, en as hierdie babas siek raak, dan raak hulle baie siek en dan is dit baie hoë mediese kostes. En natuurlik ons babatjies met breinoperasies, hulle is ook op baie duur medikasie. So hierdie dinge, ons kan nie iets begin en dit los nie. As ons begin, moet ons dit deurvoer tot die einde toe. En ons moet hulle bystaan op die beste moontlike maniere. Ons het al soveel lewetjies is gered deur die stigting, deur die Here se genade. Dit wat al gebeur het, daar's soveel babas wat lewensbelangrike operasies ondergaan het. Daar's soveel babas wat huise gekry het. Ek dink een van die grootste wonderwerke vir my was, ek het gesien dit ruk hand uit. Hier's nou te veel babas. Ek het benoud geraak, want ek het gedink hulle kan nie by my groot word nie. Elke baba het 'n mamma en 'n pappa nodig. Elke baba het 'n ouma en 'n oupa en siblings in sy eie kamer nodig, so nodig. Elke iemand moet behoort aan iemand. En dit was vir my so belangrik dat hierdie babatjies huise kry. En hierdie jaar, dink ek, is al 5 babatjies huis toe. So dit maak so groot verskil as jy dink aan Leë mamma arms wat skielik 'n baba gekry het. En ek dink die groot hoogtepunt van dit alles is as daai ouers hier aankom en hulle baba kom haal. Dit is 'n ander toestand van die hart. Dit is hartseer, dit is bly. Ek wil nou vir jou sê, ek huil vir weke en ek droom van hulle en ek dink aan hulle en ek verlang na hulle en ek ruik hulle. Ek kan maar net sê, dit is 'n bittersoet oomblik as hulle huis toe gaan. Maar dit is waar hulle moet wees. Ek besef dat ons is net die beginpunt van dit alles. Hulle moet huise kry en ek dink dis die hoogtepunt, is as hulle kan begin by hulle nuwe huise, nuwe ouers. Niemand weet hoe lyk die toekoms nie, maar ek kan vir jou sê, soos wat die huis nou uit sy nate uitbars, dink ek gaan ons seker binnekort 'n groter plek nodig hê, sodat ons meer babas kan huisves. Ons tweede grootste uitdaging is bewusmaking. Daar is net nog nie genoeg mense wat weet van Ruach Elohim, wat weet van 'n ander opsie as 'n skiep of 'n droë rivierloop of 'n veld om jou baba weg te gooi nie. So ek dink ek het geweldig nodig dat mense my kontak om te help met bewusmaking. Dat as hulle praat van Ruach Elohim of van die baba boks, dat mense sal weet ons weet presies waar dit is en waaroor dit gaan. Want weet jy, Adam, op die einde van die dag, dis lewens, dis siele. Dit is nie iets wat jy op 'n rak kan bære tot later nie. Hierdie dinge gebeur elke dag en ek self het nie besef wat babastorting is, regtig, voordat ek dit nie self beleef het nie. Ek moes self 'n dooie babatjie in 'n skiep kry, daai sak oopmaak en daai baba sien om, ek wil amper vir sê, tot werklikheid geruk te word dat dit is die werklikheid. En dis 'n lewetjie wat kon gespaar gewees het as die mamma geweet het van ons. En baie dae voel ek baie skuldig as ek 'n artikel lees as daar nog 'n babatjie weggegooi is. Ek voel altyd dadelik is my skuld. So ek wil regtig mense uitnooi om vir ons te ondersteun met bewusmaking. Plekke soos MTC wat vir ons baie maklik baie groot bewusmaking kan mee help. Jy weet, ag ja, daar's baie ander groot maatskappye wat ek dink wat ook vir ons kan help. En dit is nie daardeur net wat hulle vir ons help nie, maar hulle red regtig lewetjies, lewetjies wat nie vir hulle self kan opstaan nie. Ek kan net dink aan hoe dit voel as 'n mamma 'n baba in 'n sak sit. Daai babatjie kan nie sê, "Mamma, asseblief, moenie my tot daar dra nie. Moenie my daar los nie. Sit my voor iemand se deur neer waar ek gekry kan word en veilig kan wees." En weet jy wat, daai mamma is in so 'n desperate oomblik dat dit is net die maklikste, is die enigste uitweg. En ek dink ons moet baie meer vir mekaar opstaan, baie meer vir mekaar omgee en baie meer en aggressief beklei teen babastorting. Dis so belangrik. Geen baba kan sy ouers kies nie. Geen baba kan genade kies nie. Ons moet dit vir hulle kies en ons moet baie hard beklei daarvoor. Ons wat ons staan. Daarmee die einde van ons week op Kletskompas. Baie dankie dat jy by ons aangesluit het. Ons is Maandag aand weer terug op die kassie om 8 uur die aand op Netwerk Televisie DStv, DStv kanaal 285 en GoTV kanaal 25, asook oneup2.com sou jy dit aanlyn verkies. So tot volgende week van my, Irene Marie van der Walt, en die Kletskompas span, is dit mooi bly.